Wel, ek dink die belangrikste ding wat ek en jy moet weet is, ek moet elke dag begin met God. Ek moet elke dag by die Here begin. Ek moet elke dag by Jesus se voete begin. Die grootste uitdaging wat ek sien by kinders van die Here, en dit het ons laas week van gepraat is, hulle eindig net op by die Here as daar 'n krisis is. Hulle eindig net by die Here op as daar 'n probleem kom. En daai reaktiewe leefstyl is nie tot jou of teet my voordeel nie. Want dit is wanneer ons bierings uitval, en nou moet ek alles by mekaar kry, en nou is ek in chaos, en die Here wil dit nie hê nie. Klaagliedere 3 vers 21-23 sê dit so mooi, maar dit sal ek ter harte neem, om die rede bly ek hoop. So hoor hier, ons het nou gepraat, Paulus gepraat van hoop, daar's hoop, want ek weet dit wat kom is groter as dit wat ek nou het, en as jy nie daai hoop vasthou nie, gaan jy worstel deur hierdie lewe, want dan is dit net dit. En dit verstom ek my altyd oor ateëste, waar kry hulle hoop? Waar kry hulle hoop? Hulle het niks om voor te lewe nie. Maar ek en jy het die verwagting dat dit wat die Here Jesus vir ons voorberei, is baie groter as wat ek en jy nou beleef. Maak nie saak hoe lekker lewe jy het nie. Maar selfs in die Ou Testament het hulle gesê hulle hoop is in die Here. Maar dit sal ek ter harte neem en om hierdie rede bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Deur die liefde van die Here het jy nog nie vergaan nie. Sê vir die ou langsaan, dis die Here se getrouheid wat jou staande bly. Die Here hou jou staande deur sy getrouheid. Maar dis nie al waar die vers stop nie, en dis uit die beste kom nog. Hy sê so in vers 22, deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie, daar is geen einde aan sy ontferming nie, dit is elke môre, dis elke môre nuut. Nou, ek kan hierdie vers gebruik as 'n regverdiging hoekom jy elke oggend moet stilte tyd hou nie. Maar hoor net wat beleef Jeremia. Jeremia is die skrywer van klaagliedere. Hy sê, ek weet, ek kan reken op die Here, want ek ken hom en ek is elke oggend by die Here en elke oggend as ek by die Here kom, dan beleef ek weer sy getrouheid. Ek beleef weer sy goedertierendheid. Ek weet hy gaan vir my dra. En ek weet, hier sit 'n paar vanoggend van julle wat moedeloos is. En het mag wees, dis omdat jy nie in die Here se getrouheid intap elke oggend wanneer jy by hom kom nie. Die Here wil jou sien. Hy wil hê jy moet daai afspraak hê. En dis nie net, Jesus het vir ons die voorbeeld gestel. Lukas 5 vers 16. Jesus het hom altyd weer na 'n eensame plek afgesonder om daar te bid. Jesus het gedurig, daagliks, party aand het hy deurgebid, was hy by die Here, by sy God, by sy Vader. En hoekom sou hy dit doen? Hy is dan self God. Want hy het geweet, hierdie lewe is moeilik, en ek kan dit nie op my eie doen nie. En hy stel vir ons daai voorbeeld. Ok, so, hoe hanteer ek my krisisse wat oor my pad? Kom nou, hier is enige krisis, dis nie net tydelike krisis nie, maar tydelike krisis is 'n ding wat tydelik oor jou pad kom. Jy moet gaan vir 'n operasie. En ek het so 6 maande terug wat ek moes, nee, dis nou al amper 'n jaar terug, wat ek moes gaan vir 'n operasie, ek het julle nie gesê nie, maar, en dis 'n ding wat my geplaag vir lank, en ek kan onthou hoe benoud het my laat voel het, en ek het net, dit 'n saak van gebed gemaak, en ek het besluit, ek gaan die Here vertrou, anders dan gaan ek nie deur dit kom nie, en dit kan wees dat jy sien dalk op na hierdie ding, maar meeste van hierdie goeters is tydelik. Hulle sê dat meeste mense wat siek is, gaan gesond word. Meeste. Daar is 'n klompie wat dit nie gaan maak nie. Ek praat nie nou van hulle nie. Maar so, as jy seker is, ek hoor iemand hoes hierso, kans is goed, jy gaan gesond word, hoor? Kans is, dalk is net van al die harde singer, jy gaan kry vir jou glasie water, jy gaan ook 'n kuip. Maar dit snaaks, nie, ons lewe nie met daai perspektief nie. Ons lewe, this is it! Elke keer as daar 'n krisis kom, dis die einde, harte vir die berge. Wie van julle is ook soos mighty warriors en mighty panickers? Is daar van julle tussen ons? Ja, as 'n ding skeefloop, dan is dit altyd worst case scenario. Ek is deel van dit, ek besef dit. Maar, as ek en jy nie gewoond is, wat ons elke dag by die Here kom, nie net in krisistye nie, dan kom ons in hierdie ritme, dat ek weet, hoorie, my God is in beheer. Glo jy dit? Glo jy jou God is in beheer? Ek hoor 'n paar amens. Kan ek weer vra? Glo jy jou God is in beheer? Glo jy kan op hom vertrou vanoggend? Nou, hoekom val ons bering so maklik uit wanneer die krisisse kom? Dit moenie. Vertrou die Here. OK? So ja, daar gaan sulke tydelike padtekens kom. En weet julle wat die grootste probleem vir my wanneer daar 'n krisis kom? En dis nie net gesondheid nie. Partykeer is dit die rentekoers. Nou, weet, dalk julle hoor die rentekoers is nogal 'n ding wat ek baie noem. Ek is so bly die rentekoers het nie weer opgegaan hierdie week nie. Regtig. Want dit het 'n groot effek op my. Ek weet nie of vir wie dit nog 'n groot effek nie. Wie van julle het julle eerste eiendom gekoop binne in COVID toe die rentekoers so laag was?
Sorry vir julle hoor, sorry vir julle. Jy betaal nou amper dubbel vir jou plek. En hier is die ding van 'n tydelike padteken. Want sien, gewone padtekens weet ek, dit moet daar wees. Maar 'n tydelike padteken moet jy verwagting bestuur doen. Jy het jouself gesien, daar ry my karretjie, en nou is hierdie bord hier wat sê, ek kan nie meer daar ry nie. En dit beroof jou van sekuriteit, dit beroof jou van sekerheid, dit beroof jou, jou planne is nou die mekaar gekrap, en dit maak jou ongelukkig. En nou kan jy nie doen wat jy wou doen nie. En hier moet jy seker maak, jy is ingeprop in die Here, want as jy nie ingeprop is in die Here nie, dan sal genoeg, ek wil amper sê, demoniese magte wat vir jou alternatiefs wil bied, vir jou om rond te hardloop soos 'n afkophoender. Wie van julle het al 'n afkophoender gesien? Nou wil ek julle 'n storie vertel wat waar is, julle kan dit gaan Google. Hulle het, want alles op Google is waar. Hulle het glo hoenders se kop eendag afgekap en toe het hulle hom kunsmatig aan die lewe gehou vir tot 6 maande. Want die hoender het blykbaar nie sy brein nodig om te leef nie. Random fact. Nou, dis hoe ons baie keer is, nê? Dis snaaks hoe kinders van die Here wat regtig lief is vir die Here, wanneer die eerste krisis oor 'n pad kom, dan wonder jy maar, ek tog hierdie ou is 'n kind van die Here. Jy het gehoor van die vrou wat gearresteer was, toe sy gery het. Sy het gery en sy het, wie van julle lei 'n bietjie aan road rage? Jy hoef nie jou hand op te steek nie, hoor. Knik maar net. En sy ry, so julle ken die storie, en sy ry en sy plaas hoeter en sy gaan te kere en sy bal haar vuis en sy skree daar op die venster uit en die verkeersbeampte trek haar af en haal haar uit die kar uit en arresteer haar en vat haar en sy sê, maar wat het ek gedoen, wat het ek gedoen? Sy kom maar by die tronk en die polisieman haal haar weer die sel uit en sê, sorry mevrou, maar ek het gesien daar's 'n ek volg Jesus plakkertjie op jou kar en toe ek dit sien toe dog ek jou kar is gesteel. En Ja. En weet jy wat, dit lyk rarig vir my, baie kinders van die Here, wanneer daar 'n krisis kom, is hulle lewe gehijack. Ek en jy kan nie so lewe nie, dit mag nie, en jy moet vir jouself sê, dit mag nie so wees nie. Ek en jy kan nie elke keer 'n panic attack kry, wanneer daar 'n krisis kom, ons mag nie. Hebreërs 13 vers 5, God het self gesê, ek sal jou nooit verlaat nie, sê vir jou langs in die Here sal jou nie verlaat nie. Ek sal jou nooit in die steek laat nie. Julle ouens, wanneer daai tydelike bordjie kom, dan hou jy net vas en sê, ek gaan okay wees. Kan jy dit sê? Ek? Ja, ek weet ek het julle nie helemaal gesê julle het moet sê nie, maar julle het dit. Okay, so begin elke dag, moenie wanneer daar 'n krisis kom, nou skielik, okay, weet, as 'n krisis dan dit is, dis die beste tyd, dan, as dit die Here se tyd is om te begin, begin liewer dan, ek sal liewer dat jy net in krisistye bid, as wat jy glad nooit bid nie, okay, maar moenie wag vir jou, jy kan soveel, 'n dieper en 'n sinvolle verhouding met jou hemelse Vader hê, as jy elke dag tyd saam met hom spandeer. Jesaja 40 vers 31, die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Okay. Luister, die Here het jou tot hier toe gebring. Hy gaan jou nie nou in die steek laat nie.